Wie is Jehoshua werkelijk? Deel 52. Ek is professor Hannes Redelinghuis van die eerste gemeente van Jehoshua in Zuid-Afrika, Pretoria, Montana gemeente, ook internationaal. Goed, is reeds bewust van die boeken. Ek het vergeet gisterochtend om te sê, toe ek oor die Bijbel en die boeken gepraat het, dat u net pastoor Rika my vrou kan skakel, WhatsApp kan stuur, 0722-367-124, en ons stuur vir u die nodige inligting. Of ga naar mijn webtuiste www.jehoshua.co.za. Terwille van ons nieuwe kijkers, volgende inlichting is baie belangrijk. Ons vereenselig ons nie met die volgende instantie of groepen nie. Enige Messiaanse groep, die Israelvisie groepen, die Hebrew Roots Movement, de Sacred Name Movement. Ons is niet een kerk of een denominatie of een organisatie nie. Ons is een eindtijd Bijbelstudie groep wat betrokken is bij Bijbelstudie recht in die wereld. Ons gebruik natuurlijk die antieke Hebreeuwse Sacred Name Bible, de Rottenham Version, die iemand in 1860 oorspronkelijk door Dr. Joseph Brandt Rottenham vertaal was of geskryf was, en wat verbannen is in 2005 in die wereld. Die kry maar geen boekwinkel in die wereld nie. Die naam Jesus is een werkelijkheid Yeshua. Die naam Here Jesus is een werkelijkheid Jehoshua. Die naam God is een werkelijkheid Elohim. Die naam Here is een werkelijkheid Jaffa. Die naam van de Heilige Geest is een werkelijkheid die Ruach HaKodesh. En ons is niet Christene nie, maar Jaffiste. Ik wil ook net graag gou die geleentheid gebruik maak, net om te zeggen dat ons die 29ste mei, dis die einde van die maand, het ons een groot onderdompelingsdienst in Montana, in Pretoria, 198 Veronica Straat. Vir u wat by die GPS rijdt, 198 Veronica Straat. Het is 3:00 die middag, jy moet al 3:15 daar wees, dat jy jou vorm kan invul, en het is R50 per persoon. Het is niet vir my nie, dit gaan vir die mense wat die swembad warm maak. Zou je belangstel, maak daarom net met my contact bij pastoor Rika met die WhatsApp en dan kan ons net het finaliseer. Baie dankie. Kom ons bid saam. Vader Jaffa, dankie vir die geleentheid vanmorgen. Salf die woord, maak het levendig. Gee ons ontvangbare harte in die mooie naam van Jehoshua. Halleluja. Baie welkom bij ontbijt met Prof Hannes en ek vertrou dat dit vir u seën sal wees. Ons is bezig om een vraag te antwoord, wie sê julle is ek? En Jehoshua antwoord en sê, ek is die nieuwe hoofpriester van die Nieuwe Testament. Nou, ek het gestop gisterochtend by Hebreërs 7 vers 12, want met verandering van die priesterskap kom daar noodzakelijkheid ook verandering van die wet. Ek gebruik het net as inleiding. Nou sê in vers 13, omdat hy Jehoshua, met die oog op wie hierdie dinge gesê word, aan een ander stam behoort het, waaruit niemand ooit vir 900 jaar die altaar bedien het nie. Ja. So wat gebeur nou hierso met hierdie Nieuwe Testament? Hy kom totaal en al uit 'n ander bloedlyn uit. Hij komt niet uit die stam van Aaron nie, hy kom nie uit Levi uit nie, hy die priesterskap volgens Aaron en Levi nie, hy kom uit een ander stam uit, waaruit niemand ooit die altaar bedien het nie. Luister na my reeks, die tempel, die derde tempel in Jerusalem. Of hy sê eintlik, waarom een derde tempel in Jerusalem? Luister na die reeks. Ons neem môre aand, neem ons deel 5 op van hom. Fenomenale inligting. Nagevorse inligting. Wat ons hare laat regop staan. En die spookpredikers laat worry. Want daar sien hulle en hoor hulle, dat hulle nie eers 'n klou het waarvan hulle praat. Nou sê hy in vers 14, want dit is volkome duidelik. Nou, wat hy sê, hy kom ons so net gesê, dit is duidelik. Hoekom sê Paulus volkome duidelik? Hy sê, as hy nou Engels gepraat, hy sê, without a doubt. Without a doubt. Die volkome duidelik sê, without a doubt. Jy hoef nie eers een oomblik te twyfel nie.
Want dit is volkomen duidelijk dat Jehoshua uit Juda, die stam van Juda, voortgespreid het. Dis mos algemene kennis. En met trekking tot hierdie stam van Juda, het Moses niks van die priesterskap gesê nie. Vir 900 jaar, vandat Israël uit die woestijn, uit die Egypteland uittrek, tot wat Jehoshua sy bediening op die aarde begin, nie een keer sê iemand iets van een nieuwe hoëpriester, nie net so 'n gewone priesterkie nie, een hoëpriester. Niemand sê iets daarvan dat hy uit die stam van Juda kan voorspreid nie. Maar as hy uit Juda kan voorspreid, kan hy met enige een van die ander stamme voorspreid. Hoekom spesifiek Juda? Kom ek vraag hier, is die vraag. Ek het ons nou al bykie oor die goed gepraat, ek praat nie die goed nie, maar ek het ons nou al bykie met die gepraat. Uit wat het twee stamme kom Israël voor? Jakob het 12 seuns, en 10 van hulle trek weg, hulle word noordelike stamme, die heidense, 10 noordelike heidense stamme. Uit wat het twee stamme word Israël gebore? Wel, die het Juda, en dan die Josef, hulle is twee boeties. Josef het twee seuns, Ephraim en Manasseh, en Ephraim trek weg, en Juda trek weg, die neefie en die oom, en hulle vorm een stam, en Israël word gebore. Verstaan ons dit? Eindelijk, is daar 13 stamme, daar is die 12 nie, want die 12 boe plus 1, Ephraim, Geo 13, nie 12 nie, maar vir die gewone kerk ouwens, bly maar by 10. Moet ons Bybel recht lees, en nie soos die kerk ons geleer lees het nie. So hy het niks gesê, daar is niks gesê oor hierdie nieuwe hoëpriester wat uit Juda sou voorkom. Moses het niks daarvan te weet nie. Vers 15 sê, en nog baie duideliker is dit, so word elke daad, baie duideliker, as daar 'n ander priester opstaan na die ewe beeld van Melchisedek. Daar gaan 'n ander priester opstaan na die ewe beeld van Melchisedek. Nou wie is Melchisedek? Wat maak Melchisedek so speciaal? Weet jy? Gaan luister na my reeks wat op WhatsApp lê. So jy gaan na my webtuiste www.jehoshua.co.za. As jy oopmaak, dan lê daar MP3 boodskappe, klik op hom, dan kan kyk jy by wie was Melchisedek. Hy was die koning van Salem. En baie ouwens kom hulle maak in die veld, toe ek op college was en jong pastoor was, het die ouwens probeer verduidelik dat Melchisedek was in God gewees. Kon nie wees nie. Want Melchisedek het self offers gebring aan die allerhoogste, Jaffa, ons Elohim. So God kan nie aan homself offers bring nie. Nie so terloops. Maar gaan luister na die reeks, daar is 3 uitsendings. Wie is Melchisedek? Hy sê, is duidelik dat daar as 'n ander priester opstaan, na die ewe beeld, na die gelykheid van Melchisedek. Nou sê in vers 16, een, dis hier die nuwe hoëpriester, wat het geword het, nie kragtens die wette van 'n vleeslike gebod nie. Nie volgens 613 wette nie. Hierdie nuwe hoëpriester wat uit Juda se bloedlyn uitkom, volgens die orde van Melchisedek, wat Moses niks van gesê het nie. Hy gaan dit word, nie volgens die oorlewering van die Levitiese priesterskappe en die bloedlyn van Aaron nie. Nie kragtens die wette van die 613 wette nie, maar uit die krag van die onvernietigbare lewe. Jy kan dit nie doodmaak nie. Geen microchip kan dit doodmaak nie. Geen president in die wêreld kan dit
doodmaak nie. Bill Gates kan dit nie doodmaak nie. Die paus kan dit nie doodmaak nie. Niemand in die wereld kan dit doodmaak nie. Dis 'n onvernietigbare lewe. Een wat dit geword het, nie kragtens die wette van 613 wette van 'n vleeslike gebod nie, maar uit die krag. Daai krag is wat? Dynamos. Dynamiet. Powerful. Maar uit die krag of dynamos van 'n onvernietigbare lewe. 2000 jaar terug. Hy lewe vandag in ons soos wat hy was toe hy die aarde bewandel het. Die enigste verskil is vandag is sy nasade, sy kinders en sy kleinkinders en sy agterkleinkinders en sy agterkleinkinders soos die sterre aan die hemel en die sand aan die see oor die aarde. Jy kan hulle nie tel nie. En dit is wat Vader vir Abraham gesê het. Toe hy gesê het, uit jou saad sal hy voortkom. Hy het nie gesê uit jou saade meervoud nie. Uit jou saad. We gaan lees. Uit jou saad, een enkele saad, Yahshua, sal kom en sy nageslag, hy het vir Abraham gesê, die joetjies wat uit jou vooruit gaan kom, gaan ontelbaar wees soos die sterre aan die hemel en die sand aan die see nie. Dit is nou al 3,000-4,000 jaar terug. Ek wil vir jou, ja, dit is 4,000 jaar terug. Ek wil vandag vir jou sê, oor nog 4,000 jaar, dan kan hulle nog die jode, nog nie eers naaste my soveel wees, soos die sterre aan die hemel en die sand aan die see nie. Maar weet jy wat? Hulle wat die nasade is uit Yahshua, hierdie, uit hierdie on, maar uit die krag van 'n onvernietigbare lewe, hulle het gemultiplaai, hulle het vermenigvuldig, en hulle getal is soos die sterre aan die hemel en die sand aan die see. Jy kan hulle nie tel nie. Weet jy wat sê in Openbaring? Hy sê en ek het hulle gesien, duisende, maal tienduisende. Jy kan nie daai som bereken nie. Daar is nie genoeg nulle om by dit uit te kom nie. Duisend maal duisend maal tienduisende. Geklee in fyn rein wit linne. Wie is hulle? Met die naam van hulle Vader op hulle voorhoofde en sy nuwe naam. Wat 'n nuwe naam? Wil ek leer jou die naam. Die naam bo elke ander naam. Het jy al, as jy 'n bietjie boksing, iets weet van boksing en sokker, dan kry jy Jesus de Santos en Jesus dis dit en Jesus dat, dat Jesus dit en, maar ek het nog nooit 'n ou gehoor in my lewe wat Yahshua genoem, dit Yahshua. Ha? Nog nooit. Daai naam was toegehou gewees en Vader Yahweh het toegelaat. Deur Bybelvertalings en deur die Katolieke dat dit weggehou was tot in hierdie 21ste eeu. Ons lewe in die laaste tyd. Ons lewe in die baringsnooduur. Ek wil vir jou sê as dit 'n fisiese geboorte is, dan wil ek vir jou sê die vrou is op die punt om die teken van die bloed te sien en die water om te breek. So naby is ons aan die wederkoms van Yahshua. Want die Bybel sê hy tel nie soos wat sommige dink nie, maar hy is lankmoedig sodat ander tot bekering kan kom. Sodat mense hom kan ontdek. Ons saligheid is nie in 613 wette nie. Dis nie net 'n talib nie, dit is nie in 'n kippa nie, dit is nie in 'n kandelaar nie. Dis nie in 'n verbondsark nie. Dis nie in 'n tabernakel nie. Ons saligheid is in die bloed van Yahshua. Hy wie gister, vandag en tot in alle ewigheid dieselfde is. Hy kan nie verander nie. Hy wat het geword het nie kragtens die wet
van 613 wette nie. Hy het dit nie nodig gehad nie. Maar die krag maar van 'n onvernietigbare lewe en nie die poorte van die doderyk kan dit oorweldig nie. Die Bybel sê dat die poorte van die doderyk kan hierdie onvernietigbare lewe nie oorweldig nie. Toe Jafashua in die doodryk afdaal, toe dacht die duivel en sy trawante, hulle het oorwin. Maar dis waar hulle nagmerrie begin het. Toe hy instap in die doodryk en hy die sleutels van die dood en die doodryk het. En hy die geestelike selle oopsluit en hy die evangelie preek vir die mense voor Noag van Adam af tot by Noag. Want hulle het nie Moses gehad met wette nie, 613 wette nie. Waarin lewe ek en u vandag? Uit 'n onvernietigbare lewe. Vandag is die begin van 'n nuwe lewe vir jou en my. Hoekom? Ons lewe in hom wat vir ons die belofte gegee het van 'n onvernietigbare lewe. Nie omstandighede nie, nie egskeidings nie, nie besighede nie, nie skole nie, nie familie nie, niks kan hierdie bloed evangelie vernietig nie. Want ons het 'n hoëpriester uit die stamlyn van Juda en nie van Lewi nie. Kom ons bid saam. Baie dankie Vader Jahwe vir die voorreg wat ons vanmôre het om die woord te kom gesit het. Dankie vir die geopenbaarde woord. Spreek dit in ons harte in. Geef vir ons ontvangbare gees om te weet dat U deur die Ruach met ons spreek. Benad die woord met die Ruach HaKodesh en gebruik ons in die dag tot eer van die koninkryk. Ons vra dit in die mooiste naam, die naam bo elke ander naam. Die naam Jafashua, halleluja. Maranatha, Jafashua kom weer, laat dit so wees.